Die begin van 7de laan. Mm. 2000. 2000. Dis nou al 16 jaar. Ja. Al ek sê mos altyd vir ek is twee keer gedoop. Charmaine en Vanet. So I respond to both as iemand Charmaine noem dan. Jy weet so. Ja. Maar hoe dit my lewe verander. Ek het geen meer privaatheid nie. Ek is al getakel in die bank, ons het al op 'n winkelsentrum vloer beland. Mense het my aan my hare getrek om te sien of nou regtig my hare is.